groot voorreg wat ek het om hierdie woord met jou te deel. Sout vir die aarde, lig vir die wêreld. Jy kan jou Bybel as jy hom by jou het blaai na Matteus 5 toe. Hier is alles deel van die prediking van Jesus, daar wat hulle noem die bergrede wat hy gegee het. En vanmôre wil ek met jou 'n bietjie praat oor jy as Christen. Is jy sout? Is jy die lig wat Jesus wil hê jy moet wees? En kom ons gaan kyk wat sê Matteus 5 vers 13 tot 16 vir ons. Hy sê, julle is die sout van die aarde. Julle, jy moet so op jou bors vir jouself slaan en sê ek is die sout van die aarde. Maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dis 'n moeilike stelling om verby te kom, is ek reg? Jy kan nie daai lawwe sout, jy kan nie eers nog sout bygooi om nog weer sout te maak. Hy het sy smaak verloor. Waarmee gaan jy dit sout maak? Jy kan nie. Dit deeg nêrens meer voor om as om te gebruik, wat ook al nie. Wat maak hulle met dit? Dit word buite gegooi en deur mense getrap te word. Sjoe. Dink 'n bietjie mooi, as jy nie die sout is van die aarde nie, wat word met jou gebeur? Wat gaan gebeur? Wat word met jou? Wat word van jou? Dink bietjie mooi. Kyk bietjie waar land kinders van die Here wat nie meer die werk van die Here in hulle harte toelaat nie. Waar land hulle? Op die ashope. Buite, waar mense hulle vertrap. Vers 14. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Die volgende versie asseblief. Hy sê, en 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op 'n staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader, wat in die hemele is, verheerlik. Nou, daar's twee stellings, wat uit hierdie stuk na vore kom. Die eerste stelling, julle is die sout van die aarde. Met wie praat Jesus hier? As hy sê, julle. Hy praat hier met gelowiges. Hy praat nie hier met nie-gelowiges nie. Hy praat met gelowiges, kinders van die Here. Julle is die sout van die aarde. En dan die volgende stelling wat hy maak, is, julle is die lig van die wêreld. Nou die eerste stelling, sout. Waaruit bestaan sout? Nou ek het so 'n bietjie gaan kyk en ek het 'n bietjie gaan soek. Waaruit bestaan sout? Sout bestaan uit 'n positiewe en 'n negatiewe ioon. Waarvan praat ek nou? Dis groot woorde. Moenie aan dit worry, moenie laat dit jou pla nie. Wat onderskeidelik katione en anione genoem word. Julle sal wel sien hoekom het ek hierdie stuk ingebring.
Maar die sout wat ek en jy alledaags gebruik, is gewone natriumkloried, wat tafelsout genoem word. Dis die sout wat ek en jy ken. Ek praat nie van die pink sout wat van 'n ander land afkom. Ek praat nie van dit nie. Ek praat van gewone tafelsout, seesout. Ek praat van daai sout. Nou interessant, as jy sout, en ek wil hê julle moet hierdie stukkies wat ek nou noem, in jou gedagtes bære, sluit dit op, hou dit vas, want jy sal, as ek die boodskap vorentoe vat, sal jy sien, hoe pas dit in by jou geestelike lewe vanoggend. Nou sout, as jy sout in water oplos, dan kan jy elektrolyte daarvan maak. Jy kan met ander woorde dit gebruik om krag te gelei. Hoor mooi, bly by my. Hulle gebruik dit om vir elektroniese komponente mee te toets en te goed. Stop daar, ons gaan nie verder as dit nie. Goed. Sout kan ook ys smelt. As jy mooi gaan kyk, ek was in Kanada en ek het gesien hoe hulle dit doen. Wanneer daar te veel ys is op die pad, dan gly die karre sommer net so. Jy het nie eens, selfs al loop jy met jou voete, gaan jy gly en jy gaan val jou tande klap. Dan gooi hulle sout op die ys. Die oomblik as daai sout op die ys val, dan kan die karre ry sonder probleme. Ek het dit met my oë gesien. Dis waar dit gebeur. En as jy vleis, as jy skielik vergeet het vanoggend om jou vleis uit te haal vir vanmiddag se braai, as jy by die huis kom, dan gooi jy net 'n bietjie sout in jou kou in water en jy los hom daar en binne 20 minute het jy lekker ontdooide vleis vir jou braaivleis. Maar as gevolg van hierdie wat sout sekere goed doen, kan ek en jy sien dat hier is iets aan die gang. Hoe pas dit in my lewe toe? Dis nou praktiese gebruike van sout. Maar die Here sê, jy moet sout wees. Ek en jy moet sout wees, maar Here, ek verstaan nie mooi, hoe moet ek sout wees nie? Kom ons gaan kyk wat sê Markus 9 vers 50. Hy sê, die sout is goed, maar as die sout soutloos word, waarmee sal julle dit smaaklik maak? Julle moet sout in julle hê. En nou hier kom dit. En vrede hou met mekaar. Dit is iets heeltemal anders. Nou, Jesus, wat van sout gepraat het, wat in my moet wees en in jou moet wees, beklemtoon 'n paar feite wat ek en jy agter mekaar moet hou. Ons moet onthou dat God getrou is. Hallo? God is getrou, ja. Net so is die sout as 'n offer gebruik. As jy dit gaan lees in die Bybel, in die Ou Testament, het hulle sout gebruik by die offers. En daar's 'n vers wat gesê, moenie spaarsamig wees met die sout by die offers nie. Want dit is 'n verbond. Dis 'n verbond wat die Here gesluit het met die volk. Nou, ons moet as effektiewe Christene lewe. Hoe kan ek as 'n effektiewe Christen leef as die Here sê ek moet sout wees? Sout
as ek 'n effektiewe Christen is, en ek die evangelie van Jesus verkondig, gee ek nie dan ook smaak nie? As ek sien iemand sukkel, ek sien iemand het gebed nodig, ek gaan en ek gaan bid. Is dit nie deel van sout wees nie? Nou gee ek sout. Nou kom daar 'n ander spreekwoord wat sê, ons moet sout in die wonde vryf. Wat is sout smeer ek in die wonde? Die waarheid. Praat die waarheid, want die waarheid sal jou vry maak, sê die woord van die Here. Spreek jy waarheid? Draai jy daai sout uit van waarheid? Dit is nou moeilik. Onthou, sout bestaan uit positief sowel as negatiewe ione. Die woord van die Here bestaan uit positiewe lering sowel as negatiewe lering. Wat is die negatiewe lering? As jy nie tot bekering kom, gaan jy sterf. Sonder Christus. Dis ons negatief, is dit nie? Maar positief, as jy tot bekering kom, prys die Here, jou lewe vir hom gee, sal jy lewe. Dis mos nou positief. Wat se tipe sout gee jy uit? Leer jy 'n bietjie positief en leer jy bietjie negatief? Ons moet daarna omsien. Ons moet die sout wees. Maar die sout, as hy laf is, hoe gaan hy weer reggemaak word? As ons nie meer daaraan behoefte het om die wêreld met twee goed, die liefde van die Here en die boodskap van God te bedien nie, dan het ons smaakloos geword. Dan is ek en jy as Christen soos daai sout wat smaakloos is. Dan beteken ons niks. Dan beteken ons niks vir die koninkryk van Jesus Christus nie. Ons moet reg lewe, ek en jy wat sê, ek is 'n kind van die Here, moet reg lewe, sodat ons die sedelike verval in die samelewing kan teewerk. Ek en jy moet dit kan doen. Daar's 'n verskriklike groot sedelike verval in die wêreld. Wat doen ek en jy as Christen daaraan? Vou hande, laat God se water oor God se akker loop. Weet jy, die Here gaan ons tot verantwoording roep oor daai woorde. Die Here gaan ons tot verantwoording roep oor dit wat hy gesê het ons moet doen en ons nie gedoen het nie. Want hy het gesê, wees sout vir die aarde. Ons is nutteloos vir die Here as ons nie ons werk doen hier op aarde wat hy ons voorgeroep het nie. Christene is nie veronderstel om maar net die wêreld en sy goedjies te aanvaar en saam met hulle te gaan nie. Jy kan nie maar net saam smelt in die wêreld nie. As jy sout vat en jy gooi hom op ys, dan sien jy letterlik hoe die ys smelt. Wees jy die sout op die harde wêreld daar buite. Want as daai sout wat jy is op die harde wêreld val, sal dit hulle smelt voor die aangesig van God. Hulle harte sal smelt, wegkrimp, en jy sal plek hê om die evangelie van Jesus Christus aan 'n verlore gaande wêreld te kan bring. Jy wat sout van die aarde moet wees. Jy kan dit doen.
Jy moet 'n positiewe invloed hê op die mense om jou en 'n positiewe invloed op die wêreld daar buite. Net soos wat hy sout smaak aan kos gee. Ek weet daar's baie mense wat nie hou van sout nie. Hulle hou nie van sout op kos nie. En tog gooi hulle net daai bietjie sout. Net daai bietjie sout. Wees jy daai bietjie sout in daai donker omgewing waar jy is. En die Here sal definitief die verandering bring in jou lewe en in daai mense om jou se lewe. Stelling 2. Die lig. Hendrina. As Hendrina in die aand geen krag het nie, en jy kom van waar ook al, dan sien jy niks. Of voorens jy nie in die dorp ingery kom nie. Maar het hy krag, en jy kom maar agter op die bulde aan, dan kan jy sien, ja, daar lê Hendrina. Net so sien die wêreld jou lig wat in jou is. Wat 'n lig is in jou? Die lig van die wêreld of die lig van die Here? Want die lig wat in jou is, sal uit jou uitskyn na buite. En daai lig wat dan buite is, sal mense na jou toe trek. Nou gaan jy vir my sê, ja, maar verkeerde mense gaan na my toe kom. Weet jy? Dis juist daai verkeerde mense wat die Here na jou toe laat kom, sodat jy die evangelie van Jesus Christus aan hulle kan verkondig. Jy en ek moet lig wees, dat mense kan sien, waar is die pad wat ek moet volg? Want as jy die woord van die Here het, wat jou lig is, op jou pad, en jy loop, en jy hou daai lig voor jou, die woord van God, sal mense jou volg. Hulle sal, want hulle sien die lig, want die lig gee vir jou voete 'n aanduiding waar die pad is. Wees jy die lig, gebruik die woord van die Here. Want as jy die woord van die Here gaan gebruik, sal jy sien hoe daar 'n verskil gaan kom in die mense om jou. Amen. Amen. Maar wat gebeur met my en jou? Sal dit die lig van die Here wees? Wat maak ons met dit? Ons steek dit weg. Mense moet dit nie sien nie. Ons bly stil. Wanneer ons veronderstel is om te praat. Wanneer ek 'n ding sien wat verkeerd is, dan bly ek stil. Bly van praat. Of, ag nee, kom ek val maar saam met hierdie stroom mense in. En ek gaan maar saam met die stroom. Waar is jou lig nou? Ek steek hom weg. Of ek ontken dat ek die lig ontvang het. So, dis 'n baie makliker metode. Nee, ek is nie 'n kind van die Here nie. Petrus het ontken. Hy het gelieg. Hy het gesê, ek ken nie vir Jesus nie. En toe kraai die aan. Toe slaan dit hom tussen die oë, wat Jesus gesê het. Jy gaan my verraai.
Dink mooi. Ons steek die lig weg, wanneer? Ons toelaat dat die sonde, die lig wat in ons is, heeltemal verdof. Ons steek ons lig weg, wanneer ons nie wil verander nie. En wanneer ons nie verander, wil verduidelik waar ons lig vandaan kom nie. Sjoe. Hey, jy geweet, daar is iets in jou wat ek ook soek. Nee man, wat is dit wat jy sien in my? Nee, ek kan die verandering in jou lewe sien. Nee man, daar is niks fout met my nie. Daar is nie 'n verandering in my nie. Ek ontken dat ek die lig het. Ek ontken wie ek is. Ek steek die lig weg. Ek steek die lig weg wanneer ek die behoeftes van ander ignoreer. Ek en jy moet mooi dink vanmôre aan hierdie boodskap. Die sout. Jy is die sout. Jy is die lig. Wat doen jy daarmee? Jy moet 'n helder baken van die waarheid wees en nie jou eie lig vir die wêreld wegsteek nie. Weet julle, toe Moses daar op die berg opgegaan het, en hy was in die teenwoordigheid van die God van die almag, die God van die hele wêreld, die God wie ek en jy aanbid, en hy kom terug. Toe hy terugkom, toe stop hy hom, toe sê hulle vir hom, wow, jy kan nie nader kom nie. Vra hoekom? Hy sê, want daar is op jou gesig iets wat skyn uit jou uit. Want hy was by die lig van alle ligte. In die teenwoordigheid van God. En God se heerlikheid het uit hom uitgeskyn. Hulle moes hom sy gesig toemaak, bedek. Hier is iets wat uitstaan vir my vanmôre, en dit moet vir jou in jou hart prikkel. As jy in God se teenwoordigheid is, en jy sê vanmôre, hy woon in my binneste, sy Heilige Gees is deel van my, dan moet sy heerlikheid uit my uitskyn. Want as dit nie doen nie, dan sit ek 'n vraagteken in jou lewe. Wat skyn dan uit jou uit? Dink 'n bietjie mooi. Wie se heerlikheid skyn nou uit my uit? Dink mooi vanmôre. Hoor wat staan in Filippense 2 vers 14 tot 15. Doen alles sonder murmurering en teespraak. En hoeveel keer doen ek en jy as Christus, as Christene, dinge in murmurering en in teespraak? Ons doen dit baie. Nou kom vers 15, hy sê, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie, hoor mooi, julle skyn soos ligte in die wêreld. Sjoe, skyn jy voor God in die wêreld, soos daai vers dit sê? En dan kom hy en hy sê in die begin, kinders van God,
sonder gebrek. Hoekom? Sonder gebrek. Weet jy? Nou sit ek 'n ander vers van die Here by. Hy sê, soek eers die koninkryk van die Here. En as jy dit gesoek het, dan sal hy byvoeg alles wat jy nodig het. Alles. Nie net 'n bietjie, alles. En as die Here dit bygevoeg het, en as hy jou begin gebruik, en jy hom toelaat om jou te gebruik, sal jy skyn soos 'n lig in die wêreld. Jy sal skyn. Nie miskien nie. Nee, jy sal skyn. Want hy is dan in jou. En hy sal seker maak, deur sy Heilige Gees, dat jy dan skyn voor die wêreld. Ons lewe moet gekenmerk word deur reinheid, geduld en vreedsaamheid. As daai 3 goed iewers te ontbreek, dan moet jy gaan soek in jou lewe, wat is fout? Dan eers kan ons ligdraers vir God wees in hierdie wêreld. As daai 3 goed, as 'n eenheid in jou lewe toegevou is en saamwerk, dan gaan daai koppeling van die battery na die lig wat hom laat werk, aan en dan werk hy. Hou dit. Skryf dit in jou hartstafel neer vanmôre. Nou, daar waar jy nou sit, wees 'n lewende persoon wat verander het. Hoor mooi, jy het verander het. Wees 'n getuie van die krag van God. Amen. Hoekom is ons bang om te sê, die Here is so kragtig, die Here is so magtig, hy het so baie krag, en hy is so groot. Hoekom is ons bang om dit te sê? Die Here skaam hom nie, Jesus skaam hom nie vir jou, voor sy Vader nie. Hy noem jou naam voor sy Vader. Hoekom kan ons nie ook sy Vader se krag en sy onmag erken hier op die aarde nie? Ons kan dit hardop doen, voor mense, in die straat. Want die oomblik as ons dit gaan begin doen, dan word ons die lig van die wêreld, en ons word die sout van die aarde. Die oomblik as ons dit begin doen. Sorg dat jy jou lig helder laat skyn. Sorg dat daar genoeg brandstof in jou is. Daar is die brandstof. Dit is wat ek en jy moet ken. Weet jy, en ek is in my hart is ek so jammer, as ek dit vanmôre moet sê. Die moslems ken hulle Koran uit hulle kop uit. Ken jy die Bybel uit jou kop uit? Daar's ander gelowe wat hulle Bybel noem. Hulle ken dit uit hulle kop uit. Hulle weet presies wat daar aangaan en wat daar staan. Ken jy God se woord, wat die waarheid is, en wat elke ander woord teenstaan? Ken jy dit ten volle? Sorg dat jy dit ken. Want as jy dit ken, sal jy 'n ligdraer van God wees in die donker wêreld daar buite. Jy sal mense wat met probleme antwoorde kan gee. Jy sal mense wat sukkel kan help.
wees die sout van die aarde en die lig vir die wêreld. Ek sluit af met die laaste teksvers. Matteus 5 vers 16. Sê, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Die mense kan jou goeie werke sien, maar hulle moet jou nie verheerlik nie, want dit is nie jy nie. Hulle moet God dankie sê, dat hy jou as 'n instrument gebruik het, om te doen, dit wat hy wil hê, jy moet doen. Dit wat hy wil hê, ons moet doen. Laat mense ons goeie werke kan sien. En as hulle ons goeie werke sien, sal hulle God dank. Daar waar jy sit vanmôre, dink 'n bietjie mooi. Here, U sê ek is die sout van die aarde. U sê ook ek is die lig van die wêreld. Is my lewe reg, soos wat U dit wil hê ek moet wees? Is ek die sout, of is die sout wat ek veronderstel is om te wees laf, sleg, onbruikbaar? Weet jy, in jou geesteslewe is daar net een persoon wat jou, ek wil sê, lawwe sout weer sout kan maak. En dis Jesus Christus. Deur die genade van ons God en Hemelse Vader, kan jy weer sout word. Gesoute sout vir die aarde daar buite. Jou lig is miskien ook dof. Die lense moet weer bietjie skoongemaak word. Die parafine is bietjie klaar. Weet jy? Het jy aangeklop by Jesus? Het jy aangeklop by die Heilige Gees en te sê, kom maak my skoon van binne, kom reinig en heilig my. Kom gee my nuwe vars vreugde olie, sodat ek die boodskap na buite kan dra. Die Here is vanmôre hier. Hy wil dit vanmôre vir jou doen. Hy wil ons met vars vreugde olie kom salf. Hy wil ons weer opnuut kom nuwe sout gee. Die ou sout uitskit, weggooi, en ons met vars nuwe sout toebedien, sodat ek en jy bruikbaar kan wees